Charlie. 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 Charlie, kom nou. Kom nou. Charlie. Kom, Charlie, Charlie. Daar zijn. Kom. Zeg je tranen bij jou, maar. Zij lijkt me niet. Zij is lief voor me, kom. Was het ook baie mooi gevra om weg te blijven, maar je wou niet luisteren. Nie. Een ongehoorzame mensen moet gestraft worden. Of hoe? Of hoe, ma? David, kan man niet schieten. Nie. Ze kan al gebruiken. Ze kan een baat wees. Maar ze het al een keer laat gaan. Ik wou niet. En mijn instincten was reg. Ze het ons niks gehelpt. Nie. Niks. Oké, okay. Wauw. So jy wil nou jou eie seun skiet. Hm? Maar doen het. Doe. Doen het. Ek was nooit veel van een seun vir jou nie. Jy het my koshuis toe gestuur toe ek maar net 5 jaar oud was. En toe die ander kinders huis toe gaan op vakanties, was ek na Tannie Louise om Amendrik toe gaan. Moenie. Ek kon van niemand sê hoe my nie is my pa nie. En ek het gewonder van my ma's. Ek het geweet jy's in die rondte. Maar waar was jy? Huh? Waar was jy? Jax en Renier het my familie geword. Was dit te rof vir jou? Hm? Was dit die probleem? Jy weet ek bly ver weg van hulle af. Ja, jy bly weg van hulle af, maar jy los my net daar. Hoekom? Hm? Het jy my so gehaat? Blik jy net reguit vir my sê, dan was jy ten minste eerlik. Miskien was ek nie die slegste seun nie. Miskien is jy nie die slegste ma. Ek meen, kyk. Maak recht om jou eie kind te skiet. En jy, Tannie Ronel, wat sê jy? Hm? Gaan jy kyk hoe jou sister haar eie kind vermoor? Of glo jy nog 'n bietjie in familie? David, daar sal ander mense. Shut up! Shut! Up! Jy gaan net weer 'n mooi woordjie spin om jouself te laat goed lyk. Nee! Soos jy altyd doen. David, ons gaan gesels kom. Kom, ons ons kans kan 'n nuwe pad vind vorentoe. Kom aan. Nou wil jy skielik gesels. Hm? Maar jy was altyd so stil. Altyd in die omtrek. Maar ek was steeds stoksiel alleen. My kind. Ek het nooit geweet. Hoe? Op wie? Nou by jou moet wees. Ek het nie geweet. Nee, jy was goed vir die syndikaat. Een goeie werker. Een bate. Maar ek het geweer as iets af. Weet maar nog wat sy kant maar is. Hm? Het jy ooit geweet? Lyk my klein Magdalene, ek vergeet dat sy baie makkelijk 6 voet onder die grond kon wees, net soos die ander vrouwe. Maar nee, Henny het maar gespaar. Hy was genadig. Hy het maar selfs deel gemaak van sy familie. Alleen in jou eie klein wêreldjie. Miskien was hy nie, my pa, nie iemand vir gevoelens nie, maar hy het tenminste vir my die pad gewys. Hy het my gewys hoe die goed werk, maar jy het my niks gegee nie, niks! Sluit aan by jou pa vir wie jy so lief is. Ek is klaar met al twee van julle in die lewe wat hy op my afgedwing het.